Wanneer gaan jy weer 'n slag beheer neem oor jou lewe en oor jou finansies? Makliker gesê as gedaan. Die ou mense het altyd gesê jy moet hard werk, my kind. Jy moet skool klaarmaak, jy moet gaan studeer. Jy moet die goeie werk kry, jy moet jouself opwerk. Okay, it's all good, it's all fair. Ek is Shivina, 'n doodgewone plain Jane van Upington. Ek het net matriek agter my naam. Ek het nie gegaan studeer of enige iets nie. Nou vir my om 'n werk te kry wat goed betaal en wat jou actually kan onderhou, wat jou huur kan betaal, jou kos, jou klere, jou brandstof. Dit knetter, ek weet nie van jou nie. Ek het my hele lewe kom omdraai met my eie aanlyn besigheid. Nie wat nie, 'n done for you besigheid wat beproef is deur oor die 56 000 mense. Jy wat niks agter jou naam het nie of ook net matriek en jy is moeg om van daai klein salarisie te lewe. Comment net vir my onder inkomste. Ek gaan vir jou wys, want daar's definitief iets beter daar buite vir jou ook.